Ek groet jou vanoggend in die naam van die enige God. Genade vir jou en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Toe die Fariseërs hoor dat Jesus die Sadduseërs die mond gesnoer het, het hulle bymekaar gekom en een van hulle, 'n wetgeleerde, het hom met 'n vraag probeer vastrek en gevra: "Meneer, wat is die grootste gebod in die wet?" En Jesus antwoord hom: "Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat." Daar is twee goed wat gelowiges oor die afgelope eeue aan mekaar gebind het. Die een is God se woord en die ander is so vir die afgelope 17 eeue die geloofsbelijdenis. En ek wil vra dat jy vanoggend nou sal opstaan en saam met my, saam met gelowiges oor eeue ook jou geloof bely. Kom ons staan. En dan bly ons daarna staan vir 'n lied. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus,
gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het in die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Vra nou dat die Here sy woord vir ons sal oopmaak. Here, ons Here, hoe heerlik is U naam oor die hele aarde. Hoe glansryk alles wat U in die hemelruim geplaas het. Kinders en suigelinge besing die magtige werk wat U tot stand bring. Here, en as ons dan na U hemel kyk, die werk van die vingers, die maan en die sterre en al die dinge wat U gemaak het, dan vra ons, wees ons as mense dat U na ons kyk, dat U na ons omsien. Here, ons weet, U het vir ons net 'n bietjie minder as die hemelse wese gemaak. U het ons met aansien en eer gekroon. En Here, U laat ons heers oor die werk van die hande. Help vir ons om goed te heers. Amen. Ons is besig in ons gemeente met 'n reeks waar ons sê jy word wat jy liefhet. Nou, ons het nou al oor geld gepraat, ons het oor skoonheid gepraat, Willem het verlede week oor verslawing gepraat, en jy kan maar daai skyfie nou opsit, Jan gepraat van 2 sirkels, die binneste sirkel, buitenste sirkel. Binneste sirkel, iets met God te doen, en iets met die manier hoe ek hier binne in lewe te doen. Hieroor gaan ons die volgende 2 kwartale praat. Hierdie kwartaal is ons hier besig. Dis 'n klomp pyle wat sê hierdie goed het met mekaar te doen. Party gaan binne toe, party gaan buiten toe, maar die goed werk so. Nou vandag oor werk. Hierdie ouetjie wat hom gedaan mors dood, kap na die pot goud, wat daar ernstig dalk net voor hom lê. Die teks wat 'n groot invloed het op die manier hoe ons oor hierdie goed dink, kom onder andere uit Genesis 3.
Genesis 3 wat sê, sit hom net vir ons op, vir die mense die Here gesê, is nou vrou Adam, omdat jy na jou vrou geluister het en geëet het van die boom waarvan ek jou verbied het om te eet, is die aarde nou deur jou toedoen vervloek. En met swaar kry sal jy daaruit te bestaan maak. Jou lewe lank, die aarde sal vir jou dorings en dussels laat voortspruit, en jy sal veldplante eet, en deur hierdie werk sal jy kan eet, of net deur hierdie werk sal jy kan eet, totdat jy terugkeer na die aarde toe, want daaruit is jy geneem, stof is jy, en jy sal weer tot stof terugkeer. Jo, wat 'n verskriklike teks. Jy sal werk tot jy dood neerslaan, en is alles Eva se skuld. 'n teks wat mens eintlik mooi moet verstaan, 'n teks wat 'n verhaal vertel, wat deur mondeling oorgelewer is, vir baie eeue, tot hy uiteindelik hier in die ballingskap opgeteken is. En dis 'n teks waar die mense in die ballingskap probeer het om iets te probeer verklaar van hoekom hulle swaar kry. Want dit was 'n wêreld gewees van skaarste, daar was nie grond nie, daar was nie behuising nie, daar was nie kos nie, hulle moes gesukkel het om te werk. En hier kom so 'n stukkie verklaring van hoekom sit ons hier en ons kry swaar. Maar miskien moet jy gou daar agter die orgel inklim. Iets van daardie manier van dink het ons vir baie jare ook in ons kerk gesing. Maar ek speel gou daai liedjie. En kyk of jy hom herken. Na die mars. Werk want die nag kom nader, werk in die vroeë dag, werk as die dou nog glinster, in die blomme pragt. Ek weet nie wat het die blomme pragt daarmee te doen nie. Werk in die helder môre, al is die son ook heet, werk want die nag kom nader, werktyd is afgemeet. En as jy na sy derde vers kyk, dan vat ons hier in die hemel in, wat sê, jy moet tot die laaste oomblik dat jy dood neerslaan, moet jy werk, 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 werk. Dankie tog, ons sing hom nie meer nie. Ek het 'n reënmeter. Die laaste 2-3 maande kan ek nie verstaan. Hoekom is daar, kry ek al hoe minder reën? En die mense om my kry redelik meer reën. En op 'n dag gaan ek na die reënmeter toe en hy het nou mooi skoon gewas, maar hy was nou lekker gealgie hieronder. En toe ek die ding was, toe begin die water onderuit te tap. Dus die fyn barsies onder die reënmeter. En toe verstaan ek. Maar ek het tog 'n idee. Dit is hoe baie van ons ook oor werk voel. Ek tap in en ek tap in en ek tap in en ernstig is hy besig om die uit te lek. En ek het nie 'n klou wat is aan die gang nie. Ek vermoed, jy sal dalk ook kan identifiseer met Genesis 3, wat sê, ek moet werk, en die sweet van my aangesig sal ek my brood verdien. Want die meeste van ons moet werk, en is min van ons, wat lang, idilliese, tropiese eiland vakansies kan hou. Ek weet nie of jy daaraan gewoond kan raak om dit te doen nie, want partykeer hou ek ook van die werk wat ek doen. En dit is ook goed. Wanneer ek na werk kyk, dan is daar ook ander perspektiewe.
Nou, Paulus en Jesus gee vir ons twee ander perspektiewe. Paulus sê, en kom ons lees hom gou. En dit is hier in Tessalonisense. Sien net vir my die teks daar, dat ek hom sommer so kry. 2 Tessalonisense. Die plig om te werk. Nou, voor ons daar lees, die agtergrond van hierdie teks. Paulus skryf vir die Tessalonisense, vir die ouens wat 'n naby wederkoms verwagting gehad het. En hulle het gesê, miskien kom die Here môre, oormôre, en van hulle het gesê, nou maar hoekom moet ek dan werk? What's the use? Jy weet, ek hoef nie te werk. En dan kom Paulus en dan sê hy vir hulle, ons beveel julle broers in die naam van ons Here Jesus Christus, onttrek julle aan elke broer wat leeg lê, en hom nie hou aan die opdragte wat julle van ons ontvang het nie. Julle weet self watter voorbeeld ons vir julle gestel het om te volg. Ons het nie daar by julle leeg gelê of op ander geteer nie, inteendeel, ons het dag en nag gesoeg en gesweet om nie vir een van julle 'n las te wees nie. Nie dat ons nie die reg gehad het op onderhoud van julle nie, maar ons wou vir julle 'n voorbeeld wees wat julle moet volg. Toe ons nog by julle was, het ons vir julle uitdruklik gesê, as iemand nie wil werk nie, moet hy ook nie eet nie. Ons sê dit omdat ons verneem dat daar mense by julle was wat leeg lê en wat self nie werk het nie en wat hulle met ander mense se sake bemoei. Sulke mense beveel en gebied ek op gesag van die Here Jesus Christus dat hulle aandag by hulle werk moet bepaal en hulle eie brood verdien. En wat julle betref, broers, moenie moeg word om goed te doen nie. Wat kom maak Paulus hier? Hier kom hy en hy sê, werk is nie 'n straf van God nie. Werk is ook iets anders. Hy bring 'n ander dimensie in. Hy sê, natuurlik, julle wat nie wil werk nie, wat die wederkoms gebruik as 'n verskoning om nie te werk nie, stop dit. Julle is lui. Gaan werk. Moenie in ander mense se oë vir brood kyk nie. Hy praat nie hier met ouens wat nie kan werk nie, wat om een of ander rede 'n krisis het, 'n gesondheidsprobleem of wat ook al. Hier praat hy met ouens wat dood eenvoudig plain lui is. Hy sê, gaan werk. Goed. Maar dan bring hy 'n ander dimensie in. Dan sê hy, moenie ophou om goed te doen nie. En wat is nou lekkerder? Wanneer ek kan werk, om ook met my werk goed te kan doen, deur werk te kan skep vir nog mense en nog mense. Wat is nou lekkerder om ook iets van dit wat ek verdien ook te kan gee, as daar mense is wat nood het, of mense is waar ek regtig 'n verskil kan maak. As ek gou so 'n commercial advertensie kan ingooi, as jou maatskappy wonder tot einde van die maand wat om met sy BEE geld te maak, praat ook met Comcare. Jou mond dan oop oor die werk wat Liesel ook met daai geld maak wat ons uit maatskappye uitkry. Gebruik jou werk om goed te doen. Calvin het gaan sê, werk, ek word, wanneer ek werk, God se hande en se voete hier op aarde. God begin deur my werk. En dan jy mos natuurlik van die gereformeerde werksetiek gehoor, wat hier van Luther se tyd afkom. In Luther se tyd het die kerk gesê, as jy vir die Here wil werk, dan moet jy nie trou nie, en jy moet in 'n klooster gaan bly, en jy moet van almoes lewe. En dit is heilige werk. En toe sê Luther, maar dis bog.
Hy sê, elke werk wat ek doen, is heilige werk. Of ek nou die vloere skrob, dit skrob ek tot eer van God. En Paulus het dit gaan uitlewe. Hy was mos tentmaker gewees. Wat vir die Here gewerk het en ook vir homself voorsien het. Kom ek raak bietjie prakties. As jy moet vra, hoe kan ek met my werk, met dit wat ek doen, hoe kan ek in die praktyk vir die Here dien, ook met my werk? Hoe kan ek hom dien by die skool? Hoe kan ek hom dien op kampus? Hoe kan ek hom dien in my prokureurspraktyk? Ek dink die antwoord is dood eenvoudig. Jy doen wat jy doen, so goed jy kan. Jy sit alles in wanneer jy studeer. As jy atleet is, oefen jy so hard as wat jy kan. Jy is die beste prokureur wat daar kan wees, wat sorg dat daar reg en geregtigheid plaasvind sonder om ouens te bevark. So wat doen ek? Ek doen wat ek kan. En natuurlik praat ek nie hier van degraderende werke waar en ek sê ook nie dis alles 'n roeping van God nie, lekker kras gestel. Ek sê nie vir die prostituut, jy moet die beste prostituut word wat daar is nie. Maar ernstig begin ek en ons as 'n gemeenskap sê maar hier is goed in ons gemeenskap waar ons ook die aarde moet nuut maak en mens help hulle ook om ook 'n menswaardige werk te kan kry. En dan in jou eie werkplek begin jy om alles te ontvorm. En sê maar ek maak die wêreld ook deur wat ek doen 'n beter plek. Kom ek praat oor jou werkplek, sommer net 'n paar vinnige goed. Ek dink hier, hoe kan ek die wêreld beter maak? En ek gaan sommer net goed noem. As daar diskriminasie in jou werksplek is, teen vroue, teen wie ook al, stop dit. Maak jou oë oop en sien dit raak. As jy nie erkenning in jou werksplek gee vir jou mense, maak jy hulle moedeloos. Sê net bietjie dankie. Ek dink aan seksuele teistering en die misbruik van gesagsposisies deur ouens soos dominees en sielkundiges en onderwysers en wie ook al, dokters, wat magsmisbruik. Stop dit. Jy maak droog. Ek dink sommer net daaraan dat wanneer jy mense het wat vir jou werk, om nie vir hulle moedeloos te maak met goed waar hulle nie uitgedaag word nie, daag hulle bietjie uit ook, rek bietjie hulle grense. En dan, as daar degraderende werk is wat swak betaal word, geneemagtig. Kyk 'n bietjie, ook hoe dat jy jou mense betaal. Die Bybel is vol voorbeelde van kontrakte, byvoorbeeld Jeremia 11 vers 23, of nee, 11 vers 13, wat sê, kyk na die kontrakte, dat daar reg en geregtigheid sal wees. Levitikus 19 vers 13, wat sê, moenie die ouens betaal eers die volgende dag, as dit 'n arbeider is, wat sy loon moet kry. Betaal wanneer jy moet. So, wat sê ek deur hierdie goed? Dat dit alles met godsdienst te doen, ook hoe jy werk. Ons tema is, jy word wat jy lief het. Oppas, as ek my werk word, as dit my identiteit is, dan maak ek droog. As ek, Rolf Opperman, die dominee is, en ek is nie meer dominee nie, en dan val my hele identiteit plat, dan maak ek droog. Jy kry dit baie.
ouens wat aftree. Was 'n direkteur of 'n ding by 'n maatskappy en nou kom hy huis toe en nou maak hy sy vrou mal. Want nou het 'n gebied hy vir mevrou. Want hy is die groot ene. My identiteit is nie in my werk nie. My identiteit lê op 'n ander plek. Kom ek praat oor nog een, en nou kan jy daai skyfie opsit. Partykeer word jy 'n werkkoelis. Jy raak verslaaf aan werk. Nou wil ek verlede week oor verslawing gepraat. Persoonlik dink ek die grootste verslawing wat mense in hulle graf aandryf is nie alkohol en dwelms en die goed nie, maar is jou werk. Ouens wat op die vliegtuig klim die hele tyd, aande om werk, om vir sy of haar gesin te sorg. En dan verloor jy die ouens wat die naaste aan jou is. Dan moet balans wees. Jy moet werk. Jy moet dit geniet. Maar partykeer het jy natuurlik mos nou nie 'n werk wat jy geniet nie. Dan moet jy partykeer 'n kop skuif maak en sê ek besluit ek gaan dit geniet. En as jou werk, en nou moet ek hom mooi sê, as jou werk jou so afbreek, en degradeer, en nie meer 'n mens maak, dan moet jy oorweeg om uit te klim, en dit te los. Dan moet 'n ritme wees. Rus, werk, werk, rus. En dit bring ons by ons laaste teks. Die teks waar Jesus ook 'n perspektief op dit gee. Voor ek die teks lees, sit hom net af. 'n Paar jaar gelede is daar 'n navorsing, studie gedoen in Japan, waar daar vir laerskoolkinders gevra is julle moeg? 80% vir die laerskoolkinders het gesê ons is moeg. 98% van die graad 8's en 9's ouderdomme het gesê hulle is moeg. Daardie studie gestop. As die patroon opgevat word, sou jy kon sê, die res van die skool en die volwassenes, 100% van hulle is gemoeg, uitgemergel, amper uitgebrand. Wat het ons nodig? En ek wil nou nie 'n maklike antwoordjie gee nie, kom ons sit die teks op. Matteus, kom na my toe, sê Jesus. Almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag, en my las is lig. Ek gaan nie nou diep op hierdie teks in, want hierdie teks gaan ons in die 3de kwartaal lekker ook met mekaar praat. Al wat ek vir jou wil uitdaag, wanneer jy gedaan, flenters, moeg is, en jou reënmeter uitdrap, probeer om ook by Jesus te gaan rus. Wanneer het Willem dit gesê? Vat partykeer net 'n koppie koffie en gaan sit op die stoep. Gaan baai jou in God se teenwoordigheid. En ernstig is hy ook die een wat vir jou sorg. Oor geloofsgewoontes sal ons bietjie later praat. Gaan rus by die Here. Gaan probeer dit. Amen. Hemelvader, dankie dat ons ook mag werk. Dankie dat werk nie 'n straf is nie. Here, maar vergewe ons as ons werkkoliste geword het. En dat ons ook vergeet dat daar ritme is van werk
en rus. Help vir ons om in U te rus. Amen. Kom ons stap, dan sing ons. Van die Heilige Gees sal by julle almal wees. Amen.